Welkom terug, dit is tyd vir volgens grondbesprekings en Gert van der Westhuizen sluit volgend by ons aan. Goeiemôre Gert. Goeiemôre Jennifer en goeiemôre Peer. Meneer Van. Ek het vergeet ek moes vir hom meneer gesê en jy het nou spesiaal rooi seker aan omdat Arsenal Spurs 4-1 geklop het. Gert, ek het gewonder of ons daaroor gaan praat. Ek wag nou die hele tyd. Ek weet ons ander baie groot nuus gewees, maar die grootste nuus tussen my en Gert was die naweek se sokker wat my span joune 4-1 gewen het. Kom ons kyk maar eerder na die Proteas. Ek sien Indië is 44-4 in hulle tweede beurt. Ag wonder, ek bedoel arme Indië. Arme Indië en Simon Hamer draai hulle die mekaar uit 3-8. So as ons klaar is die game dalk klaar vandag. Saai, dis wat ons wil hoor, Gert. Gert, het dit ook goed gegaan die naweek by die G20 beraad? Ja, Jennifer, het nogal goed gegaan. Dit was baie bedrywig. Dis 'n groot ding geweest natuurlik soos jy kan dink. Maar die regering het nogal uitgehaal en gewys nie. Dit was ons het die hele tyd geëet omtrent nie, want daar was net kos die hele plek vol. Suikstokkies met die leiers se gesigte op. Ek het 'n Xi Jinping suikstokkie gekry. Sy voorkop gelek. Nee, ek het hom nie geëet nie, Pierre, hy lê maar daar, jy weet. Maar dit was baie nice. Jy weet baie Suid-Afrikaanse tradisionele Suid-Afrikaanse disse soos bobotie en skaapvleis en al die tipe goed. Al wat ek gemis het is afval, maar verder dis al baie Suid-Afrikaanse disse en ag ek dink die mense is baie goed ontvang en ek dink dit het goed afgeloop. Baie mense is gekant teen die G20. Maar natuurlik soos jy. Hou jy nie daarvan nie? Ek dink dis 'n klap in die algemene belastingbetaler se gesig. Nee, Pierre, ek dink dit is baie belangrik om te gesels op sulke goeters. Ek dink veral dit is baie belangrik, maar nie ten koste van die infrastruktuur wat ons voorbetaal elke dag nie. Ja, nee, maar jy het ook maar geld wat jy moet opsy sit vir sulke goed, nee. Jy moet maar jou internasionale beeld ook bou, anders gaan jy nooit beleggings kry nie. So jy gee maar uit en jy hoop dat daar gaan terugkom. Ons sal nou moet sien of daar gaan terugkom. The proof is in the pudding, nee. Ons moet nou maar kyk of daar goed gaan terugkom, maar ek dink dit het goed afgeloop. Ek dink die wandelganggesprekke, die gesprekke met Indië, veral die gesprekke met Brasilië en ons daai Indië-Brasiliese koalisie wat ons het, wat ons weer wil terugkry, baie gesprekke met die Asiëse lande oor uitvoere van ons wat hulle kan kry. John Steenhuisen het baie met hulle gesels oor landbou-uitvoere. Maar nou ja, die groot jy weet Jennifer, ek sê die naweek dis soos Banquo se spook daar in Macbeth. Ja. Die hele banket is daar en iemand wat op die banket moet wees is nie daar nie, maar die spook hang hier oor hom en dit is nou Amerika. En ons het nou nie die presidentskap aan hulle oorhandig nie. Ons het dit gister by Dirk se kantore gedoen. Ek dink dis reg wat ons daar besluit het. Mense sal nou sê jy maak Amerika kwaader, maar ons is tog 'n soewereine land. Jy weet, jy kan nie ons president verneder om te verwag hy moet dit aan 'n junior amptenaar oorhandig nie. Ek dink is goed dat ons 'n bietjie rugstyf gemaak het want 'n boelie verstaan ook nou maar nie as jy boelie hou nie daarvan as jy terug beklei teen hom nie. As jy die hele tyd net kruip en buig en ja sê, dan gaan 'n boelie jou net erger boelie, maar ek dink ons moet nou maar ons verhoudinge met Amerika probeer regkry. Ons is nou saam met hulle op die trojka vir volgende jaar se G20 waar die Amerikaanse belastingklaar ook nou baie geld gaan uitgee en ek sien dit gaan by een of ander landgoed van die president gehou word. So hulle gaan die president betaal om die G20 te hou, sê party mense so. Ja, dis nog erger as by ons nie. Pierre is glad nie beïndruk. Nee, ek kan nie G20 werk op my senuwees. Die manier hoe Suid-Afrika dit aangebied het werk op my senuwees. Ja, dis die eerste keer in Afrika. Natuurlik in Afrika was kwaai op die sentrale fokus was op Afrika en ontwikkelende lande. Dis nodig dink ek, jy weet. Natuurlik is dit maar mense niks in diplomatie nie, maar die manier wat Suid-Afrikaanse regering dit gedoen het. Wat pla jy die meeste? Die feit dat ons vinnig die paaie reggemaak het wat al lankal stikkend was. Ja, dat infrastruktuur vir buitelanders weggemaak word, maar nie vir die mense wat die belasting betaal, die erfbelasting, die BTW en die fuel levies en hoekom word ons nie daai voordeel? Ja, nee, ek koop daai punt. Dit is 'n baie goeie les vir die regering. Hulle sal moet die land reg hou en die heeltyd op standaard hou as hulle beleggings wil hê. Ek hoop hulle daai les leer, maar ek stem daar saam met jou, jy weet. Dit is nie reg om dit te doen nou skielik nie. Hulle moes dit al lankal gedoen het. Hulle beloof nou hulle sal aanhou daarmee, maar dit wil ons nog sien. Dit is nog sien. Ja, by een ding wat ook gebeur het tydens die G20 is daar was 'n polisievoertuig op elke verdomde hoek. Meer as een, ja. Ja, meer as een, maar daar was steeds misdaad in die G20 in Sandton waar die afgevaardigdes beroof is. Ja. Soos Lesofie premier Panyaza Lesofie sê, Suid-Afrikaners sal Suid-Afrikaners wees. Dit stuur eintlik nie 'n goeie beeld van Suid-Afrika uit nie. Maar nou ja, Pierre gaan nou weer baie kwaad raak. Dit het ons 177 miljoen rand gekos om almal daar te hê vervoerkostes oor tyd. Dan die mense dwars deur die nag daar gestaan. Daar was dwars deur die nag polisie mense gewees. 17 miljoen rand, sorry. Het hulle gebruik Lesofie sê dit kom nie, dis nie apart begroot nie. Dit kom uit die bestaande begroting uit. So weet jy waar gaan hulle nou hoekies sny? Dit vandaan kom. Jy weet maar soos hy sê, dit was taamlik
kalm geweest. Jy weet, daar was die Vietnamese afvaardiging wat beroof is van onder meer hulle selfone en dan 'n baie interessante storie van 2 vlieëniers van Brasilië wat nie die sekswerkers wou betaal wat hulle gevra het nie en toe hulle kwaad en hulle klim daar uit hulle Uber uit en loop huis toe en toe die polisie hulle voorgekeer en namens toe as bemiddelaar opgetree het is en hulle in die sekswerkers en toe is daar op 'n bedrag ooreengekom en die bedrag is toe betaal. Jy weet, dit is nou tipies Suid-Afrika, die polisie daarom daar 'n goeie rol gespeel om onderhandel. Die Indiese diplomaat sê die naweek van julle is Suid-Afrika. Jy weet hoe dis hoe mense na ons kyk nie. Sy sê Suid-Afrika is vir haar so 'n wonderlike plek want pleks van laat ons mekaar met aan die keel gryp en doodmaak op groot skaal, praat ons altyd met mekaar. Party mense sê dit is omdat ons die hele tyd praat en daar niks gebeur nie. Ander mense sê ons beweeg altyd tot op die afgrond en dan sien ons ooggat dit lyk bietjie te ver om te val, dan keer ons weer terug. Maar ten minste, dis interessant hoe ander mense ons sien. Ja. En dit is nogal vir my baie interessant. Ongelukkig kon ons nou nie die rugby kyk nie, toe praat ons nou maar cricket met die Indiërs, maar ek dink nie na dese sal hulle baie cricket met ons wil praat nie. Maar sien ook maar diplomatie Peer nie. Ja, daar is goed dat hulle ons so sien, behalwe by Jazz Lesofiese statement wat hy gemaak het, is die res. Suid-Afrikaners sal Suid-Afrikaners wees. Dit is nie 'n goeie statement op te maak nie. Gert, dan skokkend vir my, amper die skokkendste nuus van vanoggend is elke 10 minute word 'n vrou deur iemand naby haar vermoor. Nee, Jennifer, dis verstommend nie. Weet, terwyl ons hier praat dan, beteken dit gaan haar vrou vermoor word wat deur iemand wat na is. In 2024 is een vrou gemiddeld elke 10 minute iewers in die wêreld deur iemand na vermoor, het die Verenigde Nasies gesê. Daar is so wat 50,000 vroue en meisies in 2024 deur lewensmaats of familielede vermoor. Dis data uit 117 lande wat daarop wys dat 60% van vroulike moordslagoffers deur hul eie lewensmaats of familie vermoor word, teenoor 11% van manlike slagoffers. Dit kom neer op 137 vroue per dag. Ja. Dis verskriklik. Ja. Jy weet, dis nou hier by ons die 16 dae van aktiviste teen geslagsgeweld. Daar was die naweek groot betogings oor geslagsgeweld. Geslagsgeweld is 'n sentrale tema van die G20 en president Cyril Ramaphosa het gisterand ook 'n sterk verklaring uitgereik. Natuurlik het hy 'n baie goeie punt beet. Jy moet van kleins af begin om seentjies respek vir vroue te leer. Goeie maniere waardering vir lewe. Maar dit is my verstommend nie. Weet jy, as jy kyk na hierdie misdaadkanale op ons TV, dit is nou wel Amerikaanse en Britse goeters is hoe maklik dit vir mans is om hulle vrouens te vermoor. Hoe hulle net niks daarvan dink nie. Ek meen as jy wil nie skei nie, maak maar eerder jou vrou dood. Sy wil nie kinders hê, moenie met haar praat nie, maak haar eerder dood. Ek kan dit net nie glo nie. Jy weet hoe dit hier by ons gaan met verkrachtings en stalkings en allerlei ander goeters en dan is daar nog dit is net verskriklik. Mense wil nie eintlik eers daaraan dink nie. En mans moet regtig 'n bietjie selfondersoek doen en nou gaan mense weer sê jy's woke. Maar dit het met woke te doen want woke moet jy moet jou aandag vestig op sulke goed. Maar ordentlike beginsels en respek. Jy weet, maar ek dink dit word van kleins af word mense verkeerd geleer. En ek is regtig nou nie snaaks nie. Ek wil ook nou nie soos ou suurpruim klink nie, maar al hierdie vieslike grappies oor vrouens dink ek moet ook verdwyn. Want ek dink dit maak mense nog meer met minagting na vrouens kyk, regtig waar. Ek dink ook so. Ek is al skuldig ook aan sulke goed gewees in die verlede, maar ek voel baie sleg daaroor. Maar ek dink 'n mens moet dit ook dadelik begin ophou mee. Jy weet, jy moet net eenvoudig daai vlak van respek kry en jy moet kry dat vrouens is gelyk aan mans. Jy sien hoe vroue sport toeneem, maar vrouens word nie dieselfde as mans betaal nie. Baie werke doen vroue dieselfde as mans, hulle word nie dieselfde as mans betaal nie. Jy weet, ons moet daai goed alles eintlik meer as mans in die meeste gevalle. Ekskuus toe? Hulle doen in die meeste gevalle meer as mans. In die meeste gevalle meer as mans. Ja, nee, ons moet al daai goeders regkry. Jy weet, ons sokkerspan, die vroue kry nie dieselfde geld as die man nie. Iemand die Indiese diplomaat het my gevra, hoekom is dit so? Hoekom kry julle cricketspelers nie dieselfde as die manlike cricketspelers nie? In Indië sê sy kry almal dieselfde geld. Ja. Ek weet nou nie hoe waar dit is nie, maar dit is 'n gesprek wat daar uitgekom het toe. Nou ja, ons het 'n bietjie praat oor lyfstraf. Minister Groenewald het gesê mense moet dalk dit oorweeg om lyfstraf terug te bring vir mense wat skuldig gevind word aan oortredings. Nou daar is 'n ontsettende debat ontketen en hy sê dis wat hy wou doen. Hy wou 'n debat daaroor ontketen. Ja, dis baie interessant, Peer. Want hy sê die tronke is te vol. Hy sê eerder as wat jy vir 'n klein oortreding tronk toe gaan, jy kom daaraan, jy word aangerand, jy word verkragt, jy kom daar uit 'n geharde misdadiger, kry jy eerder 6 houe met lyfstraf.
Daar's groot teenstand daarteen, jy weet, want ek weet nie toe jy nog op skool was of jy lyfstraf gekry het nie, maar ek is elke derde dag het ek omtrent pak. Elke dag 3 keer geslaap. Ja, ons het al my das was al vol merkies. So dit is seker nou maar my eie skuld geweest, maar nog steeds lyfstraf is nie lekker nie en baie mense dink nou terug aan die apartheid era toe daar baie lyfstraf uitgedeel en dit taamlik wreed was, jy weet. Maar nou sê Groenewald moet jy nou kies tussen die twee. Ek weet nie, dis 'n baie groot debat. Ek weet nie waar staan ek presies met die nie. Ek hou nie van geweld nie. En ek hou nie van sulke goed nie, maar nou ja, ek weet nie. Hy sê die toestande in die tronke is so van so 'n aard dat dit eintlik beter is om lyfstraf te kry as om mense aan sulke toestande te onderwerp. Jy weet ons moet meer tronke ook kry dan as die misdaad so aangaan, jy weet. En daar word so ons hofrol is so agterlaat baie mense vasgevang sit in tronke en in polisieselle en hulle sake kom nie voor nie, jy weet. Daar is so baie probleme waar na mense moet kyk. Dis amper met alles in Suid-Afrika, dis 'n whole of society approach soos mense sal sê, jy weet, met vroue geweld, bende geweld, al hierdie tipe van goed korrupsie. So dis nie net een kant wat daarvoor moet kyk nie, maar nou ja, dis 'n baie interessante debat. Ek weet nie. Dit is interessant. Ek dink een ding wat ek mee saamgestem het, uit gesê daar moet 'n beter afskrikmiddel wees vir mense om misdaad te pleeg en daar moet ons kyk en hy het gesê mense gaan buite die boks moet begin dink want iets werk nie in ons gemeenskap en ons society nie. En ek dink daarmee stem ek saam. Iewers moet daar ons strenger wees op nagevolge vir misdadigers, want iewers moet ons die misdaadsyfer sekerlik probeer afbring. Wat daai antwoord is ek nie seker nie, maar hy's in reaksie daarop sê mense dit is verkleinerend en onmenslik om 'n volwasse persoon 'n lyfstraf te gee. 'n Mens verstaan dit, maar die minister sê ook dis verkleinerend en onmenslik ook in sekere omstandighede in die tronk. So ja, natuurlik. Mense moet maar prakties daaroor dalk dink. Ja, mense moet begin prakties oor die goed dink, jy weet, Dis 'n goeie debat om te begin praat oor wat gaan ons doen aan die misdaad. Wat gaan ons doen teen misdaad, ja. Gert, dan spring ek gou na man trek soos dooie ma aan om haar pensioen te kry. Goeie aarde, ja, dis 'n man in Italië. Sy ma is dood en lyk my haar identiteitskaart het verval. Toe maak hy hom op dat hy soos sy ma lyk, maar dinge toe kom die amptenaar waarmee hy werk hier agter my, is bietjie te veel hare hier op die hande en hierso op sy gesig is 'n bietjie te veel hare en hier in die nek is die hare lyk my nie reg nie en toe het die polisie hom in hegtenis geneem toe sy ma se lyk by die huis gemammify soos die berig sê, sy het in slaapsakke daar versteek. Nou is hy in groot moeilikheid want nou kom dit neer op die versteking van 'n lyk en al hierdie ander goeters, maar kan jy nou glo dat mense so desperaat is, Jennifer? Ek weet nie of dit desperaatheid of dit gierigheid is nie, maar dat jy nou so iets doen, jy weet, dat jy uit jou ma se dood uit probeer minslaan, maar die man lyk die hoog af. Hy doen, as jy vinnig kyk, kon ek nou nogal so dink ek dat hy nogal so, ja, maar as jy nou 'n bietjie kyk hier onderlangs, ja, dan lyk dit nie heeltemal so nie. Weer eens respek vir 'n vrou, respek vir jou ma. Mense sou dink dit hy al ten minste met respek sou laat begrawe of hoe ook al. Maar ek dink 'n mens moet hom maar so Sassa hoeveelheid aan hom skenk net vir die goeie probeerslag ten minste. Want daai is dik indrukwekkend. Ja, hy het moeite gedoen. Hy is nogal moeite gedoen dit natuurlik. Tog mense, die mens stom daarom ja. Ek weet die mense om Gert, dis almal vir ons tyd is baie dankie vir jou tyd vanoggend. Nee, dankie Jennifer. Dis Gert van die Westhuizen, ons is nou weer terug. Aluma Capital, celebrating a decade of trust, investing in your future.